Hello and welcome to Cooking in Heels. Okay, kom ons maak vandag 'n maklike boerewors resepie. Ons gaan gebruik ons olie, soos gewoonlik. Ons gaan gebruik aromat vir die smaak, ons uifie, ons green pepper om die wors lekker in te smoor en dan gaan ons creamy mashed potatoes maak en dan gaan ons ook baked beans gebruik en ons sout en peper natuurlik. Right, kom ons begin. Jammer guys, ek het vergeet om die botter te noem. So ja, ons gaan die botter ook gebruik vir die mashed potatoes. So soos julle nou hier kan sien, die aartappeltjie is al reeds in die water en dan ons uifie is ook besig om te smoor. As hy nou klaar lekker gesmoor het, dan gaan ons net die worsie byvoeg en die baked beans kom laaste in met die sout en die peper.